Bendes op die Kaapse Vlakte is besig om al hoe meer jong mense as nuwelinge by hul bendes te rekruut. Sowat 100 tieners jonger as 15 jaar is die afgelope jaar in Portland's Mitchells Plain rekruut. So hulle het ingetrek om bendeaktiwiteite voort te sit in die areas in. Maar die boodskap wat ek wil sê, dit is nie die lewe nie. Wat ons opgelet het, nie net in Mitchells Plain nie, maar oral in die Wes-Kaap. Die meestes van die sterftes onder die gangsters is jong mense. So dit gee nie vir 'n lewe om aan 'n gang te behoort nie. So ons vra daai jong mense om baie goed na te dink om hulle te laat intrek en om 'n bendelewe te lei. Hulle sal nie ouderdom van 25 bereik nie. The problem that we have, that en hy is my groot concern, is ons het te min dinge om vir die jeug, vir die youth besig te hou. Daar's niks in Portland nie. Portland het totally absolutely nothing. As hulle die blok van Portland, as hulle wil enigiets doen, dan moet hulle gaan uit die area uit. So die GPF met die subforums, met die polisie het toe programme van loods gestuur waar een die GPF het nog geloods 'n jeug tafel, 'n youth desk, waar hulle nou die breëre jeug in Mitchells Plain wil betrek aan programme wat hulle weghou van dwelms en van bendeaktiwiteite. Jacobs meen ook dat sekere staatsdepartemente hulle gefaal het. Waar jy vroeër gehoor het dat jy maatskaplike werkers, as daar 'n huislike probleem is, maatskaplike werkers kom na huis toe, na familie toe en hulle soek en hulle probeer om te red wat daar te redde is. Wat ons vandag vind, is maatskaplike werkers kom nie meer uit nie.